Goeiemôre almal en welkom by vandag se skaakles. Vandag gaan ons kyk na 'n openingspel-takiek wat bekend staan as die King's Indian Attack. Kom ons praat eers oor 'n Italiaanse woord, fianchetto. Nou dit sal dalk vir van julle soos 'n baie vreemde woord klink, maar in skaak verwys hierdie woord na die ontwikkeling van die biskop. Nou die fianchetto is die patroon waar die biskop na die tweede ry vir wit of die sewende ry vir swart geskuif word en dan van daar af ontwikkel word. Soos julle kan sien, is hierdie hele diagonale ry nou vir wit oop om aan te val en hierdie hele diagonale ry vir swart oop om aan te val. Nou, die vinnigste manier vir die biskop aan die koningskant om te fianchetto is deur die King's Indian Attack toe te pas. Wit skuif die perdjie na F3, die pion na G3, die biskop na G2 en rokeer dan aan die koningskant. Verder kan wit dan enige stukke skuif en ontwikkel. Die King's Indian Attack verwys ook na sterk sisteme vir wit se pionne. Byvoorbeeld wit skuif D3, skuif E4 en soos jy kan sien is die pion klaar op G3 geskuif. Met ander woorde, hier is 'n baie sterk pionstruktuur wat wit hier so aan die gang het. Die wit perdjie is klaar ontwikkel, die biskop is ook ontwikkel en hierdie biskop kan vrylik oor daai diagonale blokke beweeg. Die openingspel-takiek kan gebruik word teen ander openingspel-taktieke van swart, soos byvoorbeeld die Sicilian Defense en die Caro-Kann Defense waarvan ons in die vorige video geleer het. Die voordele van hierdie openingspel-takiek is eerstens dat dit nie te moeilik is om te onthou nie, omdat daar nie baie teorie aan gebonde is nie. Tweedens kan dit lei tot 'n koningskant aanval op die opponent en derdens laat jou toe om nog verskeie ander stukke te ontwikkel, soos byvoorbeeld hierdie perdjie wat nog vrylik kan rondbeweeg, hierdie biskop wat kan skuif en hierdie koningin wat net 2 skuwe weg is van oor die hele bord beweeg. Daar is wel ook 'n risiko daaraan verbonde om die King's Indian Attack te doen, omdat dit nie so baie druk op swart sit nie en dit gee vir swart verskeie opsies. In kort is hierdie openingspel-takiek nog steeds 'n baie sterk een om te gebruik die dag as jy wit speel en jy wil 'n sterk openingspel-takiek gebruik wat die opponent dalk nie sal ken nie. Dit is die King's Indian Attack.